Goeiemôre, dan lees ek 19 van die Laatreëns vir Dogter van Sion Bruid. Dis vandag die 28ste Maart 2022, Dirk van Vieren. En ons gaan aan met Openbaring 21 aan Daniel Grobler, ontvang op 28 Augustus 2018. Nou, hierdie openbaringe wat van nou af gaan is vir my baie dieper as die eerstes wat hy gekry het. En ons moet dit baie goed begryp, want hoe meer ek dit lees, hoe meer sien ek dat daar niks buiten die opdrag is wat hier is nie, vir die eindtyd. Dat alles deur die Gilgal klipwiel gaan gebeur, of mense dit wil hê of nie, en of hulle dit afskiet, afbreek of nie, dit gaan so gebeur. En dit is dan ook ons opdrag van Vader. En ek dink die Segiel 3 of die Segiel 33, die wagter op die mure, dat ons die boodskap moet verkondig, of hulle dan luister, al dan nie. Maar ek en jy is wagters op die mure en ons moet hierdie boodskap uitkry, dat daar die grootste barmhartigheid vir hierdie volk gegee is, toe die klipwiel in 2017 op 15 juli opgerig is, die Gilgal klipwiel. En ons moet nou ook na die boodskap kyk, asof dit nou, dis 2018, 19, 20, 21, is meer as 3 jaar gelede gegee, sodat ons dan sien, as ons terugkyk en terugskouing, hoe ons gevorder het en hoe dinge gebeur het, precies soos wat hy dit vir ons gegee het. En daar is ook 'n belangrike openbaring hierin, wat ons dan ook die tyd vasmaak, waarin ons nou is. My tyd van toetsing binne my barmhartigheid, my knegt, skryf weer vir my, jou liefdevolle Vader. Ek is wat ek is, Yahweh, dis wat dit beteken. Ek toets die harte en niere, ek deurgrond julle gedagtes. My oë sien alles en niks is vir my verborgen nie. Ek spreek, ek wat myself vir julle gegee het. Ek spreek vanuit my oerliefde met julle. My gelofte volk van my klipwiel. Dit is 'n groot openbaring, dis hoekom ek dit nog dubbel onderstreep het. My gelofte volk, nie net van 16 December 1838 nie, maar van my klipwiel, want die klipwiel is die geestelike huis, wat die vervulling van die belofte is, wat in 1838 gemaak is, alhoewel daar die boere nie heeltemal verstaan het, wat die geestelike huis sal wees nie. Maar die gelofte is afgelê, en Vader het precies geweet, wat tot stand moet kom, vir hom om in hierdie volk, sy laaste groot belofte te laat oprig, namelijk die oprichting van die bruid, word in hierdie volk begin. Ons is die eerstelinge van die bruid. Die bruid is saamgestel uit al die stamme van die huis van Israel volgens Openbaring 7, maar iewers moet dit begin. Ons gaan aan, voor ek julle oor die Jordaan sal kan trek, sal ek eers my tyd van toetsing binne my barmhartigheid oor julle siele bring. Ek het vir julle twee keuses gegee, die twee keuses gegee in hierdie tyd, om te kies tussen my en my teenpool. Ek skenk aan julle my barmhartigheidstydperk nou in hierdie kort tyd, sodat julle in julle harte kan kies. Deuteronomium 28-30. Ons het nou die beloftes behandel en ons het Deuteronomium 29 volledig en 30 ook volledig behandel in die vorige lesings. So gaan ek julle toets in julle werke. Nou hier sal baie kerke 'n kleintjie kry, want vir hulle is dit net glo en genade. Maar Yeshua sê, werke bring jou nie in die hemel nie, werke is die hemel. So as jy buiten die werke staan, is jy nie in die hemel nie. Ek het iets moois gelees gisterand, hy sê, iemand sê daar, hel is nie 'n plek waarheen jy gaan nie, jy dra die hel in jouself, maar jy dra ook die hemel in jouself.
as jy in die werke van liefde is. En dit is so noodsaaklik, want hy sê iewers in die skrif, in een van die briewe aan die apostels, sê hy dat jou regverdige dade bedek 'n menigte sondes. So deurdat jy in die werke aktief werksaam is, sal van die sondes wat teen jou sou gestaan het, word deur Vader oorgesien en vergewe, omdat jy barmhartigheid aan jou medemens gee. Wees barmhartig, want ek is barmhartig. Oordeel, dan gaan ek jou oordeel. As jy mense oordeel, dan gaan Vader jou oordeel. Iemand het nou die dag vir my kom sê, was nie van die plaas nie, van buite, hy kan net nie meer Vader in homself kry nie. Dis dood, hy weet nie wat aangaan nie, hy weet nie wat moet hy doen nie. En ons het net 'n eentjie verder gepraat, hoe praat hy, toe sê, onvergewingsgesindheid is by hom 'n groot, groot probleem. Want sy ex-vrou gee vir hom soveel moeilikheid en dit en dat, en groot dinge het gebeur. Ek het nie gevra wat nie, maar ek kon sien daar groot goed gebeur. En dit is die rede, hy het self die rede gegee, hoekom Vader nie in hom kan opstaan nie. Want Vader kan nie opstaan in jou en jou baie naby aanraak en met jou 'n pad stap, as jy onvergewingsgesindheid in jou het nie. Vanaf die dag wanneer die dinge tussen die man en sy ex-vrou gebeur het, wat hy nie kan vergewe nie, al is dit 10 jaar wat verby gegaan het, of langer, van daai tyd tot nou, is al sy sondes nog onvergewe, staan dit nog teen sy naam, is dit nog 'n swart duister skadu binne in sy hart, en met daai duisternis in jou, kan lig nie inkom nie, want Vader woon slegs in 'n gereinigde tempel, en daai emosie moet uit. So eintlik het die man sy eie vraag geantwoord, en hy het dit ook so ingesien. So ook vir jou, as jy so 'n probleem het, dat jy voel jy is bitter ver van Vader, en jy kom nie by die plek waar jy was in die verlede met hom nie, gaan kyk of daar nie iemand is wat jy nie kan losmaak en vergewe nie. Want in die bergpredikasie is daar 'n baie duidelike straf wat jy self oor jou bring. Omdat jy nie wil vergewe nie, plaas jy jouself in gevangenskap en die ander persoon in pyn, en jy handig hom eintlik aan die pynigers oor, omdat jy hom nie vergewe nie. En dit werk omgekeerd ook, want gewoonlik is jy die een wat die insig en die wysheid het om te vergewe, om daardie persoon dan te bevry en los te maak, waar die ander persoon nie werklik die geestelike vlak bereik het nie. Miskien was julle eerste stryery of geveg of dinge waarin haat ontstaan het juist oor die geloof, maar jy moet groter wees om daai persoon uit haar of sy tronk uit te laat, deur hom nie vas te hou nie, en ook nie aan die pynigers te oorhandig nie. So baie van ons siektes wat ons kry en hartseer, is ook 'n gevolg van onvergewingsgesindheid. Hier gaan het nie so seer oor daai persoon nie. Vergewe hom, kry hom los, dan kan Yeshua met hom maak wat hy wil. En hy kan meer met daai persoon doen as wat jy met hom kan doen. Hy kan hom op 'n pad na die liefde toe lei, dit is altyd wat hy doen, maar as die persoon aanhoudend die liefde verwerp en aangaan met dit wat 'n probleem was in die eerste plek, dan sal Yeshua hom alles kan doen aan hom, wat jy nie eers in jou wilste drome aan kan dink nie. Maar hier gaan het oor jou hart, hier gaan het oor duister kolle wat nie daar moet wees nie. Gee alles aan hom oor, hy sal die saak hanteer wat gebeur het, en moenie soos 'n keffende klein brakkie al langs hom hardloop en vir hom wil sê wat hy moet doen nie, want dit is wanneer jy nie kan vergewe nie, en jy heeltyd dink aan, ek wens daai ene kom dit oor, ek wens dit gebeur met haar.
Dit is alles teen Vader se orde. Nou die toetsing binne die barmhartigheid is die werke van barmhartigheid. My gebod van liefde was vir julle oor en oor verduidelik met presiese instruksies hoe om haar toe te pas en tot uitvoering te bring en ek persoonlik het julle gewys. Ek was daar bo op my Sinai. Ek was daar in Bethlehem. Ek was daar by Bloedrivier en Vegkop. Ek was daar by my klipwiel. Ek is hier. Ek is spreek met weer eens 'n uitnodiging na my lewende klipwiel om julle harte vir my te kom gee saam met al julle laste en foute en alles wat julle het. Vertrou en glo dan in my die Almagtige, dan wys ek julle. Bou 'n huis vir my met liefdeswerke en omvorm julle siele tot my in liefde bo alle liefde. Ek gee vir julle alles wat julle nodig het, alles. Maar ek kan nie vir julle 'n werklikheid word wanneer julle geloof in my nie eens so groot soos 'n mosterdsaad is nie. Ek kan nie met hulle wat lou warm is omgaan nie. Ek kan nie, want ek is self vurig en my vuur is 'n verterende vuur van liefde. Liefde wat werk. Nie liefde wat ledig en lui is nie, liefde wat werk. En op 'n ander plek in die nuwe openbaring sê, as ek met my groot liefdesvuur in jou wat geen vuur het wat brand nie, moet kom, dan brand ek jou uit. Jy moet self 'n vuur in jou hê, sodat daardie vuur net versterk kan word van bo. En hier 'n baie ernstige aanklag hier teen die wat lou warm is. Ja, ek gaan dit doen, maar ek is nie so lus nie en ek hou nog vas aan die ou dinge. Ek het nog so 'n halwe ou wynsak waaraan ek vashou. En die nuwe wyn pas ek eers aan met die ou wyn en as dit nie daarin pas nie dan verwerp ek dit. Baie sulke mense het op die Gilgal klipwiel hulle klippe kom pak, hulle klipharte kom neersit, maar die kliphart is nog steeds kliphart. Hulle het nie hulle harte ingeruil vir 'n hart van vlees nie. Soos wat ons in Hebreërs 8 sien dat hy dan vir ons alles sal gee en volkome liefde tot liefde sal omvorm. Dis wat moet gebeur. Maar omdat jy lou warm is, bly jy 'n klip. Dit is ongelukkig so. En dit is die sinnebeeld van die boom wat vrek, of wat gevrek het. En dit is ook die sinnebeeld van baie nuwe takke wat onderuit loop. Dit is die nuwe mense wat inkom, wie se harte lewend is vir hom. Ek hou daai boom baie, baie fyn dop. En dit is hoe Vader dit vir my in die gees wys. Want alles wat in daai sirkel is, het 'n geestelike betekenis vir ons. Julle liefling, ons verlossende waarheid, sy reik uit met haar vingerpunt na die hoeke van julle harte. En ek het haar gestuur in hierdie tyd. Die tyd van toetsing binne my barmhartigheid. Ek het haar gestuur en ek stuur haar uit na elkeen van julle om te kom kyk of julle vir my 'n huis van liefde gebou het. Met haar as die hoeksteen en my as die fondament. 1 Petrus 2, die hoeksteen wat deur die bouers verwerp is, maar by ons kosbaar is, dierbaar is. Dit is die trooster van wie hy hier praat. Ek het vir julle gesê, ek kom weer en sal julle en julle sal my kleed aanraak, dieselfde kleed wat my boek van herinnering van liefde gesalf het, en wat ek wel gevallig gevind het, dieselfde kleed wat genees en bevry, want ek is. Hier bevestig Vader die gesig van daardie jong seun in 2003, ek dink dit was 23 September, nee ekskuus, dit was die volgende jaar, toe ons al die mense by mekaar gehad het van oor die land, dit was 27 April 2004, het hy met sy kleed die olie van die boek van herinnering afgevee of geabsorbeer.
dit was nie afgevee nie. Was baie mense wat sê dit was 'n gruwel gewees, want dis hoekom Yeshua die olie afgevee het. Mense wat nou maar nog altyd anti-dogter van Sion was, wat een saam met ons die pad gestap het. Nou daardie kleed is ons geestes of ons siele kleed wat hy wil aanraak en reinig en met ons 'n kontrak aangaan. 'n Huwelikskontrak. Hoe sal ek julle groot take kan oplê in my hemele as julle nie eens bereid is om klein taakies vir my te kan doen nou nie? Wat keer julle my kinders om vir julle broers voeding te gee en te klee? Wat hou julle terug om 'n weldaad te doen wanneer julle in staat is om dit te doen? Hoeveel tyd gaan dit van jou eis om te stop om te en te kyk na julle sissies wat vergaan sonder kos? Daar is siele daar buite wat smag met sieletraan na vryheid. Daar is 'n jong dogtertjie wat in 'n boks slaap, verlore en verlate, en haar siel bibber van die buitende koue. Daar is 'n weduwee wat nie kan loop nie. Daar is 'n pa wat nie kan sorg vir sy seun nie. Daar is siekes wat smag na die dood as verlossing, omdat hulle verwerp is deur hulle eie. Dan is daar julle wat kla omdat julle nie op lange reistoere kan gaan of nie die nuutste televisie het nie. Daar is steeds baie van julle wat julle blind hou vir my en my kinders, julle naaste. Julle verafgod julle self en ek het gesê julle mag nie verafgod nie. My gees kom toets julle in hierdie tyd van my barmhartigheid. My gees kom toets julle vrugte. Sy kom vanuit my fontein van lewe en liefde, wat draai en draai en my arendse gesang reis uit bo die kraai. Dit is die liefdesgees, liefdeswaarheidsgees wat uitreis bo die kraai wat die voorstelling is van die eie liefdegees. Kan julle nie sien wat aan die gang is nie, my kinders? Julle kla en is hartseer oor die toestand van julle volk. Julle raak bitter en kwaad vir die vyande en die moordenaars en verdrukkers. Maar kan julle nie sien dat ek so pas 'n toets voor julle gestel het nie? Kyk na die straatkind sonder skoene en sonder kos, maar en verlore terwyl sy met platgeslaane gees en traan strompelend loop. Wat behoort julle te sien? En hier praat Vader van 'n volksdogter. Wat moet jy sien? My toets aan julle. Gaan julle my gehoorsaam as liefde bo alle liefde? Of gaan julle verbykyk en my gelofte of belofte aan julle verloor? Julle erfdeel. Ek is nie gebonde aan tyd nie. As julle julle oliekanne volhou, sal julle enige tyd gereed wees vir my toetse in hierdie tyd van my barmhartigheid. So, die toets van barmhartigheid, glo ek, het begin toe ons die wiel opgerig het, want dit was 'n groot, groot barmhartigheidsdaad, en ons is nou al 4 jaar in daardie tyd in. Ek is nie gebonde aan tyd nie, en julle oliekanne volhou het ons gelees. Doen dit saam met my, en steun op my krag en lig, die lig van die ligwiel. Die nag het begin, die verdrukking, my tugtiging vanuit liefde. Maar dit is my toets aan julle my kinders. Slaag my toets, wees lief vir my bo alle liefde en jou naaste soos jy geliefd wil wees. Doen dit vir my my kindertjies, my knegte, my dienaars. Kies my, kies lewe en ek maak alles nuut vir julle. Bewaar my stem in julle harte en bring tot uitvoering dit wat ek julle beveel. In ander woorde wat hy hier vir ons gee is wat hy vir ons in Matteus 24 gee, 24 of 25 dink ek. Ek was naak, ek was honger, ek was in die tronk en julle het my nie geklee, nie gevoed, nie iets te drinke gegee of in die tronk besoek nie. En dan vra die apostels, maar waar het ons hier ooit so gesien? En dan kom sy verdoemende woorde vir hulle wat dit nie wil doen nie. Vir sover jy dit aan die geringste van my nie gedoen het nie, het jy dit ook nie aan my gedoen nie.
En dit is 'n groot probleem hier by ons in Philadelphia Ark, omdat ons soveel oproepe op 'n dag kry van mense wat gehelp moet word, en ons het nie kan doen nie, omdat ons nie meer akkommodasie oor het nie. As ek sê tussen ek en Amelda, kry ons tot 30 oproepe 'n dag, dan is ek, nie ek oordryf nie, maal 5 dae, is 150 gesinne, wat ons nie kan help nie. En is jy so hartseer, want meeste van hulle het kinders, en daar is net nie ander plekke nie, dit is almal vol, dit is nag in hierdie volk, op hierdie oomblik, en daarom bid ons, dat Vader vir ons die vermoeën sal gee, om nog plekke op te rig, nog grond te kry, maar dit kos geld, en ons het dit nie. Ons volk het dit, maar ons volk se fokus is nie op dit wat ons nou hier lees nie. Ons volk se fokus oor die algemeen en die grootste deel is kerk, stichting, en om in daardie kerk een van die groot vetskape te wees met baie wol, en van die kansel af bedank te word vir die nuwe geld wat gegee is vir die aanbouing of vir die dit of die dat van die kerk, van die fisiese geboue. Maar naaste liefde werke is 'n baie, baie laag op die prioriteitslys, behalwe die wat in die lokasie wil werk. Dit is 'n hoë prioriteit, om lokasie toe te gaan en vir daardie klomp natuurwesens 'n kerk te bou, 'n skool te bou, wat hulle in elk geval weer verwoes. En ek het op 'n stadium met mense met bikers te doen gehad, en hulle het hulle genoem iets van Bikers for Jesus of Extreme for Jesus, en hulle kon nie genoeg Mosambiek toe gaan nie, en dan het hulle dit gedoen omdat hulle daar 'n skooltjie gaan bou of 'n kerk gaan bou vir daai klomp Mosambiekers wat in elk geval net hulle eie inheemse taal en Portugees kan praat. Maar dit gee hulle dan 'n baie goeie verskoning om met hulle afgod die Here se werk te doen. Ongelukkig is dit by meeste mense wat met hulle afgode of hulle afgode nie kan afsterf nie, dan wend hulle die afgod aan vir Jesus. En dan dink hulle dit is dan nou heeltemal reg en toelaatbaar. Ons moet besop dat ons self nie daarin val nie. Ons moet Vader se kinders versorg. Daardie arm kinders hier in die stad, en is genoeg van hulle in Danville, Daspoort, Elandspoort, waar die ellende absoluut ongelooflik groot is, waar kinders oorgegee is aan dwelmhandelaars, aan prostitusie, en mans en vrouens, dis nie net die vroue probleem nie, dit is ook jong seuns wat oorgegee is aan prostitusie. Ons het met van hulle gewerk hier, wat op die plein, dis wat hy doen op die plein, hulle tel hom daar op, ou mans, ou wit mans, en dan doen hulle gruwels met daai jong seun. So, dit is die goed wat ons self elke dag, wat ons sien, wanneer ons ingaan stad toe, en wanneer ons probeer help. Maar ons kan nie alles doen nie, en ons vra dan ook vandag, dat almal wat kan, help, hier is reeds 'n plek, wat funksioneer. Ons is reeds in die oesland, en die oesland is die stede van hierdie land, waar die oorwegend Afrikaans is, soos Pretoria. Maar om Johannesburg is ook groot deel is Afrikaans, daar is net soveel ellende. Ons kry oproepe van orals af. Ek het geweldig baie oproepe hierdie week gekry vanuit die Kaap uit, Noord-Kaap en Suid-Kaap. Dit is nacht, daar is nie plekke nie, ek kan nie eens verwys na 'n plek nie. So, ek vra dat ons allemaal hierin saamwerk. Kies my, kies lewe, en ek maak alles nuut vir julle. Bewaar my stem in julle harte, en bring tot uitvoering dit wat ek julle beveel. Kom na my, en ek bring vir julle verlossing en oorwinning. Loop saam met my, en kom na my Gilgal toe, sodat ek julle harte kan laat besny. Dit is sy nuwe gelofte punt. Dit is 'n innerlike geestelike toestand. Dis nie so seer 'n plek nie,
Maar ons moet 'n plek hê, want ons is nog almal in die vlees. Maar dis 'n toestand, 'n Gilgal toestand, dis 'n toestand waar jy jou hart van klip aangebied het vir Vader en ontvang van hom 'n hart van vlees om sy liefde te kan doen. Ek sal voor julle gaan en julle sal my Jordaan aanskou en ek sal vir julle gee die koninkryk van my liefde. Dit is wat jy kry wanneer jy oor die innerlike Jordaan gaan, dis die skeiding tussen siel en gees. Dit is jou voorhangsel wat jy moet skeer of wat vir jou geskeer sal word deur Yeshua. En dit is wat hy sê, ek maak alles nuut. Ek maak jou nuut. Hoe kan hy ons nuut maak? Hy maak dat ons vanuit ons siele toestand nog een toestand kan styg. En dit is die wedergeboorte sodat ons vanuit ons gees toestand vir hom kan lewe. Baie van ons het al nadat hierdie boodskap gekom het al oor die Jordaan gegaan en is ons by Gilgal, want Gilgal is aan die ander kant van die Jordaan in Joshua se tyd opgerig, 'n fisiese sirkel van klippe. Vir ons is die sirkel opgerig op 15 Julie 2017. Maar ons is eers op daardie wiel in die gees as ons lewende stene geword het. En hy praat heeltyd gister se boodskap ook. Ek praat met my lewende stene. 1 Petrus 2 sê, laat julle opbou tot lewende stene. 'n Huis van apartheid. 'n Geestelike huis. En as jy nie jou klipharde hart wil verander nie, as jy nie elke dag vir jou volk wil intree, bid en fisies doen wat jy kan nie, dan bly jy oud, want jy kan nie nuut gemaak word nie. Nuut beteken om vorm tot barmhartige liefde. Nuut beteken dit is jou boonste kroon energiepunt wat oop gaan sodat jy in die geestesweer kan kom en tussen jou oogwenkbroue die liefde kan uitdra en kan sien in daardie dimensie. Dit is werklik 'n verheerliking van die mens om ons weer te kry op die vlak waar ons was. En alhoewel dit nog nie heeltemal met jou gebeur het dat jy omvorm is in eteriese substans nie, glo dat wat wanneer jy in daai toestand dit doen wat hy vir ons geleer het, naamlik om die sewe punte oop te maak, krag van bo vanuit die vaderkrag en krag van onder van deur jou voete uit die aarde uit die moederkrag in jouself te verenig, dan begin jou hart as 'n kragopwekker in die geestesweer werk en jy stuur lig in die skepping in en daardie lig het 'n effek en 'n uitwerking op alles wat boos is. Dit verlig en verander. En dan is jy een van hulle wat hy sê saam met hom, ek maak alles nuut. Dan maak ons en hy alles nuut wat oud en vervalle en boos en duister geword het. Deurdat ons onsself bereid gestel het as implemente vir hom, as generators van lig, kragopwekkers in die gees. Ek voeg hierby, want dit is wat hy sê, hy stuur vir ons sy troostergees om ons te besoek en om te toets of daar vrugte aan ons bome is. En dit het my dadelik laat dink aan Lukas 13 vers 6 tot 9. En hy, Yeshua, het hierdie gelykenis uitgespreek. 'N man het 'n vye boom gehad wat in sy wingerd geplant was. Ekskuus, daai datum is verkeerd. Ek het datums ingesit. Daar moet wees 15 Julie 2017. En hy het gekom en vrugte aan haar gesoek en niks gekry nie. Toe sê hy vir die tuinier, kyk, 3 jaar kom ek om vrugte aan hierdie vye boom te soek en ek kry niks nie. Kap haar uit. Waarvoor maak sy die aarde nog onvrugbaar? Maar sy antwoord en sê vir hom, meester, laat haar nog hierdie jaar staan, totdat ek om haar gespit en misgegooi het. As sy dan vrugte dra, goed, maar so nie, dan kan hy haar ander jaar uitkap.
En dit bring ons by 15 Julie 2022, as ons die Gilgal datum vat, as die begin van hierdie boer. So, ek het dit maar net ingesit, dit is maar hoe ek dit sien, maar ek gaan nie dit uitkap en sê dit is so nie, want ek het nie 'n direkte instruksie van Vader gekry nie. Maar net soos wat ons dit in die jaar 1998 het Vader vir ons gewys dat hy van 94 af tot 97 vrugte in die volk gesoek het en nie gekry het nie. En sou hy die boom hierdie volk uitgekap het as ons nie in 98 begin het met die boek van herinnering nie. En dan verder is in 2002 eintlik in 2001 het die boek van herinnering vierde druk verskyn en dit was presies 18 jaar nadat die Jood Johanna Heinz Sovic van die NG Kerk die vals 1983 vervalsing op Bybel vir die volk gegee het wat dan heeltemal teen die beginsels van Vader geskryf is. Daai ding het soveel valshede en verkeerde doktrines in. 'N Mens moet nie eers daai ding by jou naby jou hê nie. Op hierdie plaas, ons kry baie skenkings van Bybels. Daai Bybels gaan almal donkie toe. Donkie is 'n kook pot wat ons warm water mee maak. Die mense wat nie weet nie. So dis vir my interessant dat ons nou of dit nou 2021 of 22 is, ons is in die jaar van toetsing. 'N ekstra jaar wat aan ons gegun is om die werke te doen. En dit is 'n direkte tydperk vir die Gilgal klipwiel mense, die duisende wie hulle klippe reg oor die land hier kom neersit het. Vir 4 jaar lank beskerm Vader ons. Dit is eintlik meer, is 5 jaar lank al. Wat hy ons beskerm, en elkeen wat daar is, kan nie sê dat hulle vermoor is, of verkrag is, of 'n groot roof moes deurgaan, terwyl die eiendom beskerm is nie. Maar nou wil Vader meer hê, hy wil nie net hê dat jy die beskerming moet geniet nie, jy moet ook vanuit hierdie eiendom van jou, wat verseël is, en waar jy die vyfde klip in die middel gesit het en die seën oor jou eiendom uitgespreek het, dat jy nou die seën oor die hele land en oor die hele boervolk en selfs so ver as oor die hele wêreld sal uitspreek. En dit is sodat ons lig kan uitstuur. En dit is sodat ons die vergadering wat plaasgevind het op 16 Desember 2019, waar Vader vir ons in die gees gewys het, dat al die engele skare by was by Paardekraal toe ons die gelofte afgelê het. Julle kan nog onthou hoe baie ons daar was. En dit is die vergadering wat in Hebreërs 12 van gepraat word, waar die engele skare en die gestorwe broers en susters wat voor ons uit is, ons oupas en oumas, paas en maas, waar hulle ook geestelik teenwoordig was. En daardie vergadering se klippe is geskuif na Gilgal toe deur ons in opdrag van Vader. En nou is dit die Gilgal klipwiel gelofte wat die bloedrivier gelofte en die Paardekraal gelofte wat eintlik net 'n herhaling is van die bloedrivier gelofte. Gilgal is ook 'n herhaling van daardie gelofte maar met 'n spesifieke inhoud dat ons 'n geestelike huis sal bou. Soos wat 1 Petrus 2 vir ons duidelik sê. So al die dinge is besig om saam te kom. Maar as ek en jy nie aktief bereid is om alles om ons nie te maak nie. Om 'n arme dogter wat in 'n boks slaap, soos wat hy bo sê, of 'n weduwee wat nie kan loop nie, as ons nie bereid is om hulle te help nie, daadwerklik, dan bly ons dooie klippe, dan het hy niks in ons om nie te maak nie. Want daar is niks nie. Dis net as jy werke het, waar hy die werke nuut kan maak, eintlik verbeter, kragtiger, sodat jy en ek die kragte van die geestelike wedergeboorte kan voel en sien en uitleef.
dat daadwerklike krag in die gees. En dit noem hy die wedergeboorte. So ek hoop dit is bietjie duideliker, maar hierdie boodskap is vir my absoluut kan 'n mens sê dit is so 'n duidelike heenwysing na die Gilgal klipwiel. Dat hier sonder dit gaan daar niks gebeur nie. En al die ander mense wat hardloop vir hulle betimmerde huise, gaan uiteindelik agterkom dat daar net een huis aan die einde van die tyd gaan wees. En ek is nie arrogant of voorbarig as ek dit sê nie. Dit is wat ek hier lees. En ek lees ook in 1 Petrus 2, dat julle opbou tot een huis. En ons weet, dit is 'n volkshuis. Maar dit is 'n volkshuis van harte wat Yeshua lief het. En wat hom erken en herken as die grootste, magtigste wese in die heelal. Want hy en Vader is een en die Vader is in hom. En dit is aan hom, of vir hom, wat ons hierdie huis bou op hierdie aarde. Wat dan uiteindelik die nuwe Jerusalem stad sal wees, van waaruit Sion sy wet sal uitdra, die wet van die liefde, en sy woord vanuit die nuwe Jerusalem leerstellings van liefde en waarheid. Baie dankie.